Morgen sê, dis woensdagochtend, dis kuiertyd. Dis my voorreg. My collega kuier vanochtend bietjie saam met my. Ja, en ek het hom genooi, want hy moet my help. Ek het hier een ballon, en ek het iets in die ballon, wat ek wil uitkry. Bram, het jy dalk 'n ding waarmee ons hierdie ballon kan stik in kry? Ek dink ek het, ja, ek het enetjie hierso. Daar is hy, daar is hy. Ek so, is even bang oor wat daar binnen is. gaan jy hom vir ons steek, dan gaan ek kyk wat daar binnen is. Yes. Ek sal steek. Daar gaat hy. Kom ek kry hom. Nou ja. Hier binnen is een vraag, en ek en jy moet hierdie vraag al beantwoord. Wow. Dit is nou in lijn met Joe Black's program, wat vir my dit nogal opwindende moontlikheid gemaakt het. Bram, die vraag is, het jy al iets gedoen waaroor jy spyt is? En kom ek sê sommer, van my kant af, gewis, ek het in my leven al een hele paar dinge gedoen waaroor ek spyt is. Nee, collega, dit is verseker so. Ek het al verseker baie dinge gedoen waar ek baie spyt is. En ek dink ons allemaal het nou maar so ietsie wat ons weer kan gesels as ons praat oor spyt wees. Verseker. Bram, jy hartseer is, party ouens skit nooit hulle fout af nie. Dis asof daai fout aan hulle afsmeer en hulle dit lewenslang saam met hulle dra. Iemand wat onmiddellik in my gedagtes opkom is president Richard Nixon. En die oomblik as ek sy naam sê, glo ek die eerste ding wat jy aan dink is Watergate skandaal. En dis die hartseer, dis al waarvoor hy onthou word. Sy fout het in 'n sekere sin sy identiteit geword. En dis so jammer, want ek en jy is soveel meer as ons foute. Ja, nou, hulle het jy nog een story gekyk, toe sê hulle vir die president, geen gate is goed vir 'n president. Dis waar. Iemand wat ek kan dink is Tyson Fury, een swaargewig bokser wat natuurlijk een kampioen was, en toe helemaal homself oorgegee aan drank en dwelms en al sulke dinge, en eintlik helemaal sy lewe verloor het in hierdie proses, en oorgewig geword het, en eintlik glad nie meer 'n bokser kon wees nie. En toe het hy, weet, sy foute erken en sy lewe teruggedraai, weet, en op die einde van die dag het hy die greatest comeback of all times gemaakt, so dit is nogal iets om te hoor, dat hy fout kan maak, maar ook nie, dit weinig gaan gedefinieer word nie. Dis waar. Ek dink een van die baie wonderlike momente wat ek en jy in die bediening beleef, is om in die studeerkamer situasie vertrouwd te word met die gebrokenheid van ander. Die seer momente, maar ook dan die momente van, ek het 'n fout gemaak en die fout het gevolge. Ek het die week een program op televisie gekyk wat vir my regtig binne geroer het. Hulle het 'n gesprek gehad met die outeur van die boek Hoerkind. Ja. En ou kan net by die aanhoor van die titel van hierdie boek agterkom, maar hier lees stuk seer kry agter hierdie boek. En dit het my aangegryp, want ek is dieselfde jaar se kaller as hierdie persoon. En ja, in die vroeë jare 60, vir 'n jong dame wat ongehuwd swanger geraak het, was daar geweldige konsekwensies. En die samelewing het dit in 'n sekere sin haar identiteit gemaak. En dit het ook die identiteit geword van die ongebore kind. En hier kom 'n ou en hy skryf amper 60 jaar later 'n boek. En die titel van die boek is Hoerkind. Sjoe. Ja nee, ek dink dit is baie baie intens. Dat daai stuk identiteit eintlik op hom oorgedra is, jy weet, en hom afgesmeer het, en dat daai situasie iets is wat sy lewe vorentoe absoluut definieer. Ek dink 'n bietjie aan sosiale media, kollega, nê. As 'n praat van sosiale media, Facebook en Twitter en Instagram en YouTube en al daai dinge. Ek dink dis 'n platform waar die gehoor van jou foute net so groot geword het. Jy weet, ons sien baie keer mense wat video's post van hoe hierdie ou van sy fiets afgeval het en dan lag almal nou daaroor. Of as iemand skryf dalk iets, van ons politici het iets getweet paar jaar terug en dit het amper haar hele loopbaan, jy weet, verwoes. En daar is soveel dinge wat ons mekaar kan sê. Ek dink
Die feit dat ons video's so makkelijk kan deel, foto's so makkelijk kan deel, so makkelijk kan comment op mensen en op sekere gebeure, maak jy gehoor vir mense waar ook miskien een fout gemaakt het, of miskien op sociale media dat ek een fout maak, iets verkeerd dat ek skryf of iets verkeerd interpreteer, so groot. En die implicaties daarvan is nie net hier op jouself hoor nie, dit is mense voel het in hulle identiteit en het kan hulle absoluut breek. Het is hartseer, want die realiteit is partij van, vooral die jonger kinders, word so gedryf daardoor, dat hulle baie slechte besluite daar neem en ja, dit eindig soms in die neem van hulle lewe. Ja, absoluut. Johannes 21 vers 15 tot 19 is vir my een van die mooiste momente in die hele Bybel. Hoekom? Want Jesus kom na Petrus toe, en ons weet, Petrus was ou raker, hy het Jesus 3 maal verloor, en Jesus kom en 3 keer in die paar verse, kom herstel hy Petrus in sy werk, kom gee hy het vir hom terug, en in die netedop, wat gebeur hier? Jesus kom en hy sê vir Petrus, jy is veel meer as die foute wat jy gemaakt het, die foute hoef nie jou identiteit te wees nie, want kom ons wees eerlijk, Petrus kon vir altyd bekend gestaan het as die verloonaar. Ja, ja. En vandag staan Petrus bekend as die rots waarop Christus sy kerk gebou het. En wat in die proces gebeur het, is dat Petrus nie net die genade wat die Heere Jesus oor hom uitgestort het, gehoor het nie. Hy het gevat. Hy het sy eie gemaak. Dit het sy lewe omgekeer. En die verloonaar het die rots geword. Ja. Ja, dit is een baie, baie mooi gedeelte. As ons praat oor Johannes, dan gaan my gedagtes na Johannes 8 toe, vers 1 tot 11, en so specifiek vers 7. Kijk, daar was een vrou gewees wat van overspel beskuldig was, en sy is op heterdaad betrap, nee. Dit is nie goed nie, en vooral in die tijd het glad nie goed geëindig vir die vrou nie, en die mense het die klippe begin optel om haar nou te stenig. En Jesus het gekom en hy het gesê, jy wat die skoon geweet het, jy wat eindelijk sonder sonde is, stel jy nou die eerste klip op en dan gooi jy. En niemand het die klip gegooi nie, want niemand kan met die skoon geweet eindelijk het doen nie, want ons allemaal maak foute, ons allemaal doen goed waar ons spyt is, ons allemaal het sonde, so dit is maar een van die mooie gedeeltes waar Jesus eindelijk vir ons gewys het, dat ons met genade moet lewe, nee. Boetie, sissie, ek weet nie, jy wat saam met ons kuier vanoggend, waar jy jouself bevind in jou lewe nie. Jy het reeds gehoor, ek en Bram is nie skaam om te sê, ons het in ons lewe foute gemaakt, en ons het regtig waar spyt daaroor. Ek dink die groot ding wat hierdie twee skrifgedeeltes in Johannes met my en jou deel is, in die eerste plek, leef uit genade. Dat jy die genade wat die Here vir jou gee, dat jy dit vat. Ek en jy wil soms sommer net weer die pakkie optel en omdra en is half of ons omtroetel, maar ja, ek is eintlik maar in wese sleg, want weet jy, ek het dit gedoen en ek dink dit val buiten die genade van die Here. Ek dink nie, hy sal my ooit hiervoor vergewe nie. Kom, ons maak een einde daar. Ek wil jou uitdaag om hierdie week, soos ek, regtig die plekke en momente in jou leven te gaan besoek, waar ek en jy foute gemaakt het, waar ons spyt is. En die doel daarvan is nie om dit weer te beleef nie. Die doel daarvan is regtig om te sê, maar het ek die genade vir die Here ook in daardie facet, het ek het my eie gemaak. Kan ek regtig sê, dit is afgehandel. Dit vorm nie meer deel van my lewe of my identiteit nie. Daai ding wat jy gesê het, leef uit genade. Absoluut so. Ons is groter as ons foute. Ja. Boek wat ons nou ding aan die boek van Hoerkind, jy weet, jy kan per tyd keer geassocieer word dalk met iemand anders die keuses wat op jou leven afspeel, en ook om te sê, maar kom ons sê dat die vergifnis en die nieuwe moontlikhede vir ons allemaal is, nie net miskien ek wat het netwendig gedoen het nie, maar miskien ek wat door iets geassocieer word met iets, ek moet ook vir myself kan sê dat die Here vir my nieuwe moontlikhede gee tot die nieuwe identiteit, vry van hierdie dinge af, en in die gees moet ons ook bereid wees om vir mense genade te gee. Ons allemaal bly eindelijk maar in glashuise, ons allemaal is, maak ons ook wie jy is nie, jy het foute, en daar is sekere dinge wat jy eerder nie sou wou doen nie, en daar is sekere dinge waar ons spyt wil wees, en baie keer drijf die goeders
wat in jou is. Misschien jou optreden om te oordeel teenoor iemand anders. En dit kan iemand anders se lewe baie seer maak en iemand anders se lewe in een manier ontspoor. En jy kan ook in een positie wees waar jy eindelijk een oordeel oor iemand kan uitspreek. Maar jy in die geleentheid moet jy eindelijk vir een persoon kan genade gee. Want jy gaan een grote verskil maak in een persoon se lewe ten om vir hulle genade te gee as wat jy gaan, kom ons sê, saam met die skare skree, gooi klippe en maak een einde aan alles. So gee genade die week. Ek vind dit is belangrik. Dit is baie belangrik. Wil jy gaan even ons afsluit met het gebed? Ek maak so. Baie dankie. Hemelse Vader, in een sekere sin vraag jy vir elkeen van ons vanoggend, het jy een skoon gewete? Is jy sondeloos? Want dan alleen het jy die reg om een klip op te tel en na iemand anders terug. Maar jy sê ook vanoggend, soos jy vir Petrus gesê het, my liewe kind, ek wil jou herstel. As ek na jou kyk, sien ek nie jou foute nie. Ek sien my hande werk. En ja, Here, ons vat Sefanja 3:17. As jy na ons kyk, het jy een stil tevrede glimlach. En ons is dankbaar daarvoor. Gee, Here, dat ons in hierdie week een stil tevrede glimlach sal hê vir die wat ons pad kruis. Een lewe uit genade. Een lewe wat genade skenk. Amen. Amen. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het vanoggend. Collega, was lekker om jou hier te hê. Baie dankie. Ek groet jou. Baie dankie, collega. Was 'n voorreg geweest. Yes.